Ja, worry. Hierdie video is vir al die Kaapse mense. Ja, ek praat met julle. Julle is mos baie lief festive tye van die Karoo. Ja, ons is mos nou nie festive in. Ek het net my festive keppie ook op my Kersfees keppie te koop. So ek wil gewoon vir julle 'n bietjie pad toe bring. Ja, julle is onpadvaardig. Nou as jy op die geel lyn is, as jy op die geel lyn is, is jy onpadvaardig. Maar as jy op die wit lyn is, is jy 100% op die pad. Maar julle as op die geel lyn, so wil julle so 'n bietjie pad se kant toe bring. Yes, op die wit lyn. Worry. Ek wil vir die Kaapse mense sê. Ja. Kersfees tye, kom hardloop julle mos Karoo toe. Ja, kom eet julle mos ons skaapvleis op. Ons waslapjoppe, kom eet julle mos op. Ek weet nie julle opgelet nie. My suster, my broer, julle van die Karoo, ek weet nie julle opgelet nie. Weet jy as jy Kaap visitors by jou huis het, of hulle kom kuier, hulle kom altyd, hulle kom nooit, hulle het nooit niks nie. Jy sal sommer oor die foon hoor jy my suster, ons is nou al bitter lang vir daai ou skaapchoppie, hou vir sy skaapchoppie reg. Ja, dis maar so, hulle mos reël oor die foon. Vir jou word sommer klaar gesê van die skaapchoppie. Nou wil ek vir julle sê, al julle Kaapenaars, julle sal moet pad se kant toe kom en bly in julle se baan. Julle kom eet ons vleise op. Ons Karoo choppie kom eet julle op. En as dit eerste kom raak, dis julle se fone af. Daar moet ons op julle se status se sien hoe lekker sit te eet julle curry visse ingeledes visse wat as net julle wat dit maak op julle se statusse. Ja, Kersfees tye kom hardloop julle mos Karoo toe. Kips, dan kom eet julle mos ons skaapvleise op. So smaak julle. Ek julle saam met pad se kant toe kom en bring julle se baan en kom sommer immediately payment. As jy van my wil kom kuier, immediately payment, van my vleis gaan jy nie kom opeet nie. Jy kom nog, jy vertrek nog uit die Kaap uit. Moet ek sommer hier op my foon sien as immediately payment wat jy gemaak het. Julle kom eet die mense goed op. 'n Mense ou choppie wat ek wil nog gehou het vir January. Kom sit eet jy op. En eerste tye moet ons sien hoe goed gaan dit op jou status. Belle mense sit, "Welcome to another voice. Welcome to voicemail." So smaak julle. So kom pad toe. Nee, ons is op vir julle. Ons Karoonaars is op vir julle. Kaapenaars wat nou net wil ons vleise kom opeet. Ja, hy nommer moet ons stryd kry. Daai nommer moet ons stryd kry. Eerste tye moet ons op die status sien hoe hardloop die curry hier af na jou gwaaf toe. Curry hardloop hier in jou Jack Russeltjie se baard af. So goed gaan dit. Nee, julle sal met pad toe kom. Ons vleise kom Kersfees tye kom opeet. En dan kom julle ook, julle kom met niks aan. Ja, julle kom met niks aan nie. Dan wil jy nog, die laaste wil jy nog kom opeet en dan kips, as kyk jy vir jou na Kersfees, kyk jy vir jou uit soos 'n spataar, dan moet ons sien hoe goed gaan dit eerste tye op julle se statusse. Nee, weet julle, am eers moet vir hierdie Kaapenaars met die mense 'n bietjie, vir hulle moet jy mooi dobbel. Vir hulle moet jy mooi dobbel. And I thank you.